Goeiemôre, dit is Woensdag die 22ste April. Vanoggend lees ons saam Matteus 6 vers 11. Ons Vader wat in die hemel is, gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons as mense kan nie oorleef sonder kos en water nie. Ons kan nie oorleef sonder mense om ons nie, sonder beskerming, huis, klere. Ons kan nie oorleef sonder 'n doel in die lewe nie. En ons mag vir God vra om vir ons te voorsien in dit wat ons nodig het. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons moet onthou dat God vir ons gee wat ons nodig het. Ons weet nie altyd wat ons nodig het nie. Ons het gewoonlik 'n baie sterk idee van wat ons wil hê. Maar dis nie noodwendig wat ons nodig het nie. As ons aan ons eie kinders dink, ek sal vir my kinders gee wat hulle nodig het. Ek gaan nie altyd vir my kinders gee wat hulle wil hê nie. Soms kan ek vir hulle gee wat hulle wil hê. Soms is wat hulle wil hê gevaarlik en nie goed nie. Soms kry hulle nie wat hulle wil hê nie, maar hulle kry altyd genoeg beskerming, kos, veiligheid. Jy mag jou behoeftes, jy mag jou nood met God deel en weet dat hy die een is wat voorsien, dat hy die een is wat sorg. God gee uit sy rykdom en sy oorvloed. Het gaan nie altyd wees wat ons wou gehad het nie, maar het sal altyd wees wat ons nodig het. Hemelse Vader, dankie dat ons ons nood voor U kan plaas. Dat ons kan weet, U is die God wat vir ons voorsien. Ja, die God wat gee dit wat ons nodig het. Here, ons weet nie altyd presies wat ons nodig het nie. Ons wil partykeer goed hê wat ons ook nie nodig het nie. En ons plaas dit alles in U hande. Geef vir ons, Here, 'n tevredenheid met dit wat om ons aangaan. Ja, 'n waardering vir alles wat ons het, vir alles wat ons is. Dankie dat ons saam met ons daaglikse brood ook ons vrese en ons kommer, ons pyn, Here, ons onsekerheid, alles in U hande kan plaas. En bid dat U vir ons ook daarin sal voorsien. Dat U vir ons sal bly hoop gee, vrede gee, krag gee. Here, om dit wat oor ons pad kom te kan hanteer. In 'n wêreld wat deurmekaar is, met 'n klomp chaos, met die politiek en met die ekonomie en met oorloë en brandstofpryse en ag Here, alles wat sommer net op hulle kop is, bid ons dat U vir ons die krag sal gee wat ons elke dag nodig het. Ja, Here, waar siekte en pyn oor mense se pad kom, gee daar ook genesing, gee daar ook die krag wat hulle vir elke dag nodig het, daardie elke dag se brood. Ons staan voor U en ons sê dankie vir U almag, vir U omgee en U liefde. In Jesus Christus se naam. Amen.